Hey Ernst, dankie vir jou boodskap. Hierdie gaan oor die probleem wat jy ervaar het gisteraand toe jy gedrill het op groot data. En toe het jou Excel net afgeskakel, of ons noem het bom, nee. Nou, daai probleme is as 'n reël, as gevolg van geheue op die rekenaar wat net basies afskakel. Okay, hy is net nie die geheue hardloop uit kapasiteit uit, ons noem dit in Engels RAM, so sy memory is net uit, en dan skakel hy net af. So, kom ek wys jy net 'n paar goeders waar jy kan sien wat is belangrik op geheue en hoe jy weet wat jou rekenaar se geheue is. So, eerste ding wat jy doen is jy gaan op Windows en jy klik System, jy tik dit net in, dan kom maar System Information op. As jy hom oopmaak, dan sê hy vir jou, okay, eerstens, paar belangrike goeders is hieronder staan, wat is my physical, wat is my physical RAM, memory, sorry. Hierdie een is 16 GB, okay. So dis, hulle noem dit ook RAM, okay. En dan, die tweede plek is hierso bo, System Type, x64 based PC, dis 'n 64-bit PC. Nou hierdie moet praat met jou Excel waar die MyBI apps in hardloop, veral MyBI self, wat nou groot data is wanneer jy begin drill. So julle byvoorbeeld wat 600.000 lyne gaan drill, is groot hoeveelheid volume data wat hy nou moet mooi netjies hanteer. En onthou, wat dink jy as hy daai goeders oopmaak? 'n klomp geheue word gebruik, want nou moet hy basies dit half in geheue sit, sodat jy dit kan sien as gebruiker. Waar jy dit sien, jy gaan in jou Excel toe, goed, klik op File, af, Account, dan, hierso staan, About Excel. Dan lees hy vir jou hierso, Microsoft Excel 64-bit. Ok, so dis 'n 64-bit machine, daar wat ons nou gesien het in System Information, en dis 'n Excel 64-bit. Goed. Toe het ek nou gaan kyk, waarop is jou Excel? Ok, so wat ons doen is, ons gaan na jou omgewing toe, en ons sê, in elkeen van julle omgewings, gaan skryf ons 'n klein logleer, wat sê, wat het gebeur, en wat se tipe machine en interaksie het jy met daai oomblik gehad. So hier is Ernst, op die 18de, daai aand, het jy nog gesê, het jy hom gebruik, ek dubbelklik hom net, dan maak hy oop. Elke keer as jy sulke baie kolletjies sien, dit beteken jy het hom oopgemaak, daar was die 22ste byvoorbeeld. Nou kom ons gaan af. Gisteraand het jy hom oopgemaak, gisteraand, net voor 10, jy het hom Excel version, 32-bit, so jy het 'n 32-bit. Nou, as jou rekenaar is 64-bit is, en jy gebruik 32-bit, het jy verseker probleme wat kom, en hy gaan bom. Ok, so ek vra om verskoning, dat ons nie dit vir jou mooi deurgegee het nie, maar sal jy asseblief my daarna kyk, en Gerry, al wat hy moet doen is hy met jou Excel oorinstalleer, op 'n 64-bit, dan gaan jy regtig hierdie probleme behoort heeltemal te verdwyn. Ok, niks is, jy weet, foutloos en probleemloos nie, maar die probleem behoort te verdwyn. Ok, alright, dankie Ernst, mooi bly, bye.